So 4 jaar terug, toe doen ek my eerste lesing in Appington. Nou, ek is nie 'n predikant nie. Eintlik is ek 'n introvert. 'n Introvert is iemand wat skaam kry. Hy praat nie voor mense nie. Ek het julle 'n bietjie vertel van my besigheid wat ek gehad het. Ek het 5 besighede gehad in verskillende plekke. Ek het 2 in Randfontein gehad, in Rodepoort. Julle wat lank in die omgewing bly, Felix Engineering was my plek gewees. Een gehad in Rustenburg. Ek het eintlik in Randfontein het ek 3 gehad, soos in Felix en daar. Ek het 1 keer 'n week by 'n besigheid tyd spandeer. Die een in Randfontein het my sussie vir my bestuur. Toe as ek vandag kom, dan doen ek net daai kliënte, môre daai kliënte, oormôre daai kliënte, dan se ek Rodepoort toe en dan se ek Rustenburg toe. So met 1-on-1 kan ek baie makliker werk, makliker gesels, ek is nie so skaam nie. Begin my pad met die Here. En eers kry ek 'n begeerte om met mense te praat, wat ek nooit voorheen gehad het nie. Wanneer ek 'n werksfunksie doen die eind van die jaar, dan betaal ek iemand om net die praatwerk te doen. Wanneer ek getrek is, kan ek met 1000 praat. Dit pla my dan glad nie, dan is ek nie skaam nie. Hier raak ek Adventis, en eendag sê een van die ou, miskien ken hom in die rek, sê vir my, Freddy, jy moet begin werk vir die Here. Ek sê hom, nie, wat bedoel jy? Hy sê, een van die dae is ek oud, wie gaan my werk doen? En ek lag vir hom. Ek lag so in die kamer, jy weet ek kan nie. Om in die doen sy lesings, ek sit daar agter in die saal, saam met 'n paar vrouens, en elke halfuur gaan een uit en hulle gaan bid. Soos die een terugkom, gaan bid die ander een vir 'n halfuur. So die hele tyd wat hy praat, bid ons vir hom. En terwyl ek daar sit, kry ek 'n oproep op my foon. Ek druk hom dood, en ek sê, ek gaan nou met jou praat. So dit my weet, is om uit te gaan om te gaan bid, bel ek gou. Bel hulle my van Appington af. Ek moet na die skou toe kom. Nou ek het vir my beeldig laat maak, Daniël 2, 8 meter hoog. Nou daai deur is 2 meter, so dis 4 van daai deurhoogtes op mekaar. Dan vat ek daai skou toe en as die mense kom, dan gee ek boekies uit en praat oor die profesie van Daniël. Toe maak ek 'n Daniël 7, wat ek vandag met julle gaan doen, dan sit ek die deure so op mekaar. En toe maak ek Openbaring 13 langs mekaar. En toe kom die gedagte, en dis hoe ek dit vandag doen, dat ek al drie lesings saam doen, want dan sien jy die parallelle en jy sien is dieselfde ding. Bring die beelde skou toe. Nee, ek is opgewonde. Daai skou verander na 'n skou en 'n poging toe. Kan julle dink hoeveel ek daai eerste aand ook daar staan? Nou julle het gesien 'n paar keer hierdie tegnologie nie saamgewerk nie. Nou daai aand het julle die skerm en ek het 'n skerm daar. En as ek hierso druk en ek sien hier, dan sien ek nie daar nie. Alles is deurmekaar. Nou ek vergeet baie. Ek kan nie alles, ek moet altyd iewers iets onthou dat ek kan weet. As jy nou vir my vra waar's aan die Bybel, ek weet wat dit is, maar ek gaan dit nie vir jou dadelik kry nie. Dit ontstel my heeltemal. Ek is naderhand lus en sê net Goeie Kobai en ek hardloop weg. Maar ek druk deur en die laaste aand toe ek Sabbat doen. Toe sit chaos, ek hakkel. Ek kan nie praat nie, ek hakkel. Ek hoor maar almal sit daar met sulke, weet, dis hier koers en ek vra, dan kyk almal vir jou so. Dan wonder ek, het hulle gehoor? Slaap hulle? Wat gaan aan? Daarom is dit presies dieselfde. So toe die eventually klaar is, blyk die hele ek maak toe en ek bære en ek draai, maar ek sien in die deur daar's mense. En uiteindelik kom my vrou in. Sy sê vir my, die mense wil met jou praat. En ek dink toe wel, kom ek gaan face dit maar. Dit was 'n chaos. Toe ek buitekant kom, sê hulle vir my, dankie vir die lesing. Ons verstaan vanaand Sabbat. 10 mense. Ek kan nie glo wat ek hoor nie. Ek vra vir my vrou, wat het jy dit gehoor? Het ek reg gepraat? Ja, sê sy. Het jy nie gehoor dat ek hakel nie? Nee, sê sy. So my sinewes is klaar, maar die mense hoor reg. Toe besef ek, dis 'n moeilike boodskap. Dit was nie vir my maklik om weg te stap van wat ek gedoen het, na wat ek nou doen nie. My tweede lesing, doen ek in Springbok. Ek doen dit in die stadsaal. Daar's so 50 tot 70 mense elke aand. Dis almal vreemde mense uit die buurtyd, kleerlinge. Op daai stadium gee ek 'n klein kaartpot, is 'n Bybel op, lyk soos 'n selfoon, wat hulle, so elke aand vra ek so 2-3 vrae, dan gee ek vir die mense.
2 vrae is klaar, so 3/4 in die lesing. Kom daar 3 mense ingestap, 'n man en 2 vrouens. En hulle kom sit so in die 3de bank van vooraf. So toe ek die vraag vra, toe die ou wat voor hulle sit, skud sy kop en hy is die hoofouderling. Ek kon nie hoor wat hulle sê nie. So ek neem toe aan wat hy geantwoord het is reg. En ek loop om en toe kom die godpot so gee, staan hy so op en hy kyk na my toe. Toe blaas hy vir my 'n trippel. Hulle is dronk. Dronk. En ek draai om en ek loop so om 'n tafel om te kom en toe ek so omkom, toe spring die vrou op. En sy sê, "O, dis jy wat sê van die katolieke en die en die paus en ek dink, oeps. Maar ek loop en ek kom staan en ek vat die podium so en ek sê, "Kan ons net gou bid?" Ek maak my oë toe, ek sak my kop en ek bid. Toe ek my kop so optel en ek sê, "Amen." Weet julle wat het gebeur? 3 van hulle se koppe op hulle skouers, hier lê hulle. Weg is hulle. Dis nie 'n maklike boodskap nie. Vir julle wat nie hierso is ek seker julle het gehoor in hierdie tydperk van goed wat julle nie geweet het nie. Dis hoekom ek hierdie ding noem, die pad wat ek gestap het. Die verwarring waarmee julle sit, het ek ook gesit. Maar asseblief, gaan vra. Ek kan julle gaan almal my nommer vat. Julle vrouens kan my bel in die middel van die nag. My vrou word nie meer kwaad nie. Regtig sy word nie. Vra, hier's manne wat gaan agterbly wat die kundigheid het, vra die vrae. Die koms van die Here is naby en ons moet reg wees vir hom. Kom ons bid net. Liewe Heer, baie dankie vir nog 'n dag. 'n Gawe, Here, om te kan lewe vandag. Here, daar's mense wat siek is. Ek dink baie spesiaal aan my vrou vandag. Dis nie 'n maklike oggend vir my nie en dis ook nie 'n maklike oggend vir haar nie. Daar's tye in ons lewens wat ons geskei was, Here. En vanoggend is sy siek. So wees asseblief met haar, versterk haar. Wees baie naby aan haar. Wees ook met my, Here. Gebruik my om nie my wil nie, maar u wil en u woorde te spreek vandag. Dankie vir hulle wat gekom het vanoggend. Dankie, Here, dat hulle bereidwillig is om 'n dag op te offer om te kom luister na u woord. Ons weet, Here, die beloning gaan groot wees. En ons loof en prys u vir alles wat u vir ons gedoen het. Wees nou met ons in hierdie tyd, in Jesus naam, amen. Vanoggend het ek dit genoem die glasbal. In 'n glasbal. Ek het julle gesê van die gypsies wat rondgegaan het. Vandag sien ek hulle nie meer nie. Ek dink dis dalk gevaarlik vandag. Ek wil nie meer langs die paaie staan nie. Maar ek het gestop by sulke karavaantjies. As jong man het ek aangegaan en gaan luister. Ek het elke Sondag het ek die koerant oopgemaak. Die sterre voorspel. En daar het soveel dinge in my lewe gebeur wat daar gestaan het. En wat het ek gedink? Wow. It's amazing, hè? Maar tot ek begin verstaan het waaroor die lewe gaan. Ek het vir julle gesê die Skepper wat ons het en dan een wat die Skepper wil wees. En ons besef nie regtig wat die mag hy het nie. Ons besef dit nie. Maar toe ek daai dinge gaan kyk het en ek besef ek, hey, bly weg van daai goed af. Bly weg. Hy hoor my gesprekke. Hy hoor waarmee praat ek. Hy sit gedagtes in my kop. So ek is amper 'n robot vir hom as jy so daaraan dink. Toe stap ek weg. Maar toe ek hierdie prentjie sien, toe dog ek, Jesusie, dis eintlik wonderlik. Want as ek vandag so 'n koerant kan lees, maar dit is gedateer eintlik vir Julie maand. En as jong kind en as jong persoon in die besigheid, het ek gedobbel. So wat sal ek nou maak as ek die Durban July se wenners kan kry? En ek sit nie die eerste 4 nie, ek sit die hele lys in lyn. Hæ? Dit nie wonderlik gewees het nie. En toe kry ek daai groot boek van die lewe en ek sien maar hy is eintlik die koerant van môre. As ons hom studeer en ons kyk wat aangaan, moet daar vir ons niks wees vandag wat ons verbaas nie. As daar uitlatings in Amerika gedoen word, of wat daar gebeur, waaroor gebeur, kry ek daai antwoord in die Bybel. Het julle dit al gevind? Ons het 'n verlosser. Ek gaan vandag vir julle wys, wie is ons vyand. Ek het julle die tweede lesing gewys, wie is God se vyand?
Wie is God se vyand? Wat ook ons vyand is. En omdat hy mens gebruik, het die Bybel vir ons vertel wie daai persone gaan wees wie hy gebruik. Waarvoor ons moet uitkyk. En ek het vir julle gesê, die oomblik toe ek daai goeders bymekaar kry, toe weet ek, as daar vir my misleiding kom ek gaan kry die oorsprong. Nou vandag is dit maklik. Hulle noem hom vandag chat. Ken julle vir chat? GPT. Jy kan hom enigiets vra. As ek hom vra, wanneer het daai geloof ontstaan? Toeps gee van die antwoord. Dan kan jy maar gaan Google, dit is reg. So alles wat vandag as 'n misleiding is, kan ons gaan opkyk om te sien of dit so is of nie so is nie. Nou wat sê die Bybel? Die Here gee vir 'n koning, laat ek net kyk of hy anders. Net so 'n minuut. Alles anders te werk nou wil hy nie werk nie. Net 'n minuut. Ek net kyk of hy so werk, dan gaan ons iets anders te draai. Daar sê. In Daniël 2 lees ons van 'n droom wat 'n heidense koning gehad het. En die Here gee vir daai droom, vir daai heiden, koning 'n droom. Die vorige nag sit hy op die bed en hy wonder wat gaan van sy rykdom word. Hy was skatryk. Nou ek dink ek het ook in my lewe gewonder, sê nou daar gebeur vandag iets met my. Wie gaan oorvat by my? En ek dink julle het ook al daai, veral as hulle praat van 'n testament wat ons moet maak en neerskryf oor alles. So het hy bekommernis gehad. En dan raak hy in die slaap en die Here gee vir hom 'n droom. Maar hierdie lesing is een van daai wat ons moet seker maak, dit kom uit die Bybel uit. So dis 'n baie ou droom, dis om en by 2600 jaar teruggegee. En wat droom hy koning? Hy droom van 'n beeld, 'n baie groot beeld. En in daai beeld, soos hy na die beeld kyk, sien hulle daai beeld 'n kop van goud het. So die hele beeld is nie goud nie, net die kop is goud. En na die kop is die borssterk silwer. En dan sien hy die heupe, die lende van brons, en hy sien die bene van yster, en die voete van yster en klei. En ek wil hê julle moet onthou, bene van yster, voete van yster, en klei. En dan van nêrens, waar geen hand te doen het nie, kom 'n klip, en hy slaan daai beeld aan die voetenend. En die Bybel sê, dit verbrokkel, en die wind waai dit weg. En daai klip wat gekom het, word een magtige koninkryk, wat vir ewig en ewig gaan regeer. Het julle dit al gelees? Nou sal so droom julle nie ontstel het nie. Of hoeveel keer het julle al wakker geword, en 'n droom in die nag gehad, en julle was ontstel? In die laaste tyd droom ek het nooit vroeër gedroom nie. Maar ek het baie keer in die môre wakker geword, dan voel ek ongemaklik. Ek is verboureerd, angstig. Ek weet ek het iets gedroom, maar ek weet nie wat dit is nie. En ek het net die idee dat dis die manier hoe die koning gevoel het daaroor. En baie keer is ek so ontsteld gewees oor die droom wat ek gehad het, dat dit my gepla het vir dae lank. Maar ek kon niemand vra nie, want ek kan nie vir hulle sê wat ek gedroom het nie. Maar in die koning se tyd het hulle waarsêers gehad. Gypsies, glasballe. So jy kry hulle in en hy sê vir hulle, ek het 'n droom gehad.
Ek wil julle met my die droom vertel. As julle my die droom gaan vertel nie, gaan ek julle uitwis. Dis maklik. Dis maklik as ek vir julle sê, hoor, ek het gisterand gedroom van 'n koei wat oor die pad gehardloop het en dan vlieg die koei weg. Wat beteken dit? As ek vir 10 ouens op verskillende plekke vra, gaan ek 10 interpretasies kry. So hierdie wyse manne besef, nee, hulle gaan dit nie kan regkry nie. En onthou, daar's 'n doodstraf oor hulle hoofde. En hulle sê dis onmoontlik. Die saak wat die koning verlang is swaar en daar is niemand anders wat dit vir die koning sou kan te kenne gee nie. Behalwe die gode wie se woning nie by die vlees is nie. Van wie het hulle geweet? Hulle het geweet daar's 'n ander koning. En hy bly nie tussen hulle nie. Hulle het geweet daar's 'n God. En wat gebeur toe? Daniël 1 sê vir ons, Daniël het sy lewenswyse verander, hy het gestaan op die woord van God, en hy het een van die wyse manne geword van God. Inteendeel, die Bybel sê hy was van die slimste gewees, hy en sy 3 vriende. Nou hierdie bevel was gewees vir al die wyse manne, so Daniël moet ook gedood word. En toe die Daniël die tyding kry dat hy moet gedood word, toe vra hy, kan ek nie net vir die koning gaan vra nie? Kan ek net hom gaan praat asseblief? En hy vra vir die koning, gee vir my uitstel, dat ek vir die Here gaan bid, vir daai gode wat nie by ons woon nie, en by hom kan hoor, of hy nie vir my wil sê nie. Wonderbaarlik gee die Here vir hom die droom, en hy is terug na die koning toe. En hoor wat sê hy vir die koning. Maar daar is 'n God in die hemel, wat geheime openbaar, en hy het koning Nebukadneser bekend gemaak, wat aan die einde van dae sal gebeur. U droom en die gestigte van u hoof op u was. U droom en die gestigte van u hoof op u bed was dit. So dis die Here wat die droom aan Daniël bekend gemaak het. Dit is nie die wysheid wat hy gaan leer het wat die droom bekend gemaak het nie. So hy gee alle eer en lof aan die Here. Ek het julle nou die aand gesê dat Daniël vir my 'n baie groot boek in my boek. Dit is vir my die gunsteling. Veral as ek lees die verhouding wat die Here met Daniël gehad het en Daniël met die Here gehad het. So alle eer gee hy dadelik aan die koning. En hy begin met die uitleg en hy sê, koning, u was die kop van goud. Nebukadneser was die koning van Babylon. Ons gaan later, wanneer ek vir julle verder die lesing doen van Daniël 7, net hierna, dan sal jy sien hoe verduidelik die Bybel presies wat dit was. So die kop van goud was Babylon. Die borststuk van silwer was Medo-Perse, en daar kan jy die tydperk sien wanneer hulle geregeer het. Dan die lende van brons, Griekeland. Dan die bene van yster, die Romeinse ryk. En dan deel hulle op in die verdeelde Europa. So met ander woorde, dis die Romeinse ryk wat opgedeel het in die Europese nasies. En dan sê Daniël verder, dat die voete wat jy gesien het, van yster en klei, gaan 'n verdeelde koninkryk wees. Wat het gebeur in daai tyd? Die Romeinse ryk het oorgevat, hulle het later opgedeel in 10 stamme, wat daai dinges is. En daai 10 stamme was gewees, die Almanië, die Bourgondiërs, die Franke en die Lombarde, of die Duitsers, die Switsers, die Franse, die Italianers en die Engelse. Die ander 5 is die Suebi, Wesgote, Heruli, Oosgote en die Vandale. Wat die Portugese was, die Spanjaarde, en dan die laaste, die Heruli, Oosgote en die Vandale, bestaan nie meer vandag nie. Toe die mense hierdie profesie begin verstaan en verduidelik, toe sê die wêreld, maar die Bybel is nie waar nie. Die profesie se uitleg wat julle gee is nie waar nie, want daar's geen bewyse van dat hulle bestaan het nie. Onthou julle wat ek gesê het, wat bewys die Bybel waar? 3 goeters: profesie, geskiedenis en argeologie. Met die opgrawings van argeologie is daar bewyse bevind dat die Heruli, die Oosgote en die Vandale wel bestaan het. So die uitleg van die droom is betroubaar en is waar. Daniël 2 vers 43 sê dat daai voete van yster en klei sal nie deur menslike gemeenskap onder mekaar vermeng raak nie, maar daar sal nie aan mekaar vaslewe nie, net soos yster nie met klei meng nie. So met ander woorde, ek het nou nie die hele ding gelees nie.
Al raak hulle vermeng onder mekaar, met ander woorde, ons trou onder mekaar in, dat dit naderhand net een nasie is. Soos nou hier sit en ons weet ons verbind mekaar, hierdie neef met daai klein niggie in trou. So hulle is een nasie. Of een gesin, een familie. Maar hulle sê hulle gaan nie weer vaslewe aan mekaar nie. So hulle gaan nie weer verenig raak in 'n staat nie. Daar's geskiedenis, hy's bietjie dof, hoe hulle onder mekaar ingetrou het om een nasie te wees. Nou, ons was 5 kinders in die huis en 'n ma en pa. En hoe het ons beklei in daai huis? Hoe beklei julle in julle huis? So hulle het nooit weer saamgekom om uit een nasie 'n koning te kry nie. Hulle het selfs probeer met oorloë, met geweld. Karel die 5de in die 16de eeu, hy is verslaan. Louis die 14de, 17de eeu is verslaan. Ons weet van Napoleon wat verslaan is. Keiser Willem in die 20ste eeu het verslaan is. En dan weet almal van Hitler wat gebeur het. Nou ek wil met julle met 2 praat. Ek wil met julle gesels oor Napoleon. Ons het almal geleer in die geskiedenis op skool van Napoleon en wat alles gebeur het daar. Napoleon skryf, ek wil 'n enkele Europese stelsel daarstel met die Europese regsbank en die Europese appelsaak. Daar sal net een Europa wees. So hy wil daai 10 nasies weer verenig as een Europese nasie. Maar wat gebeur met die slag van Waterloo? Alles was al klaar reg om geskrywe te word in die geskiedenisboeke. Napoleon gaan die oorlog wen. Al die inligting was gevoer vir 'n rekenaar en vir die rekenaar gevra, wie gaan die oorlog wen? En die rekenaar het geantwoord, Napoleon. Maar wat gebeur op daardie oggend? Niks werk uit nie. En Napoleon verloor die oorlog. Ek het hierdie 2 mooi foto's gekry. Een waar hy selfversekerd is en sê, net een Europese stelsel. En dan net na die slag van Waterloo. En dit spreek vir my boekdele. Dan kom Hitler en hy sê, Napoleon jou dwaas, ek sal suksesvol wees waar jy gefaal het. Ek sal 'n koninkryk bou wat vir ewig sal staan, vir 1000 jaar lank. Ons het God nie nodig nie. Ons vra hom niks nie. Napoleon. Maar wat sê die profesie? Hulle gaan nooit meer mekaar vaslewe nie. Wat dink julle sou gebeur het as Napoleon en Hitler dalk net die Bybel geraadpleeg het? Dalk gekyk het wat sê die koerant van die toekoms. Hoeveel mense se lewens sou gespaar gewees het? Hoeveel mense se lewens sal vandag gespaar wees as ons terugkeer na die Here? Die Bybel sê die rots wat kom, die klippie wat losgeraak het, geen menssaad nie wat kom en wat die beerd gaan vermorsel, sê die Bybel, daai rots is Jesus Christus. So wat sê Daniël 2 se droom vir ons? Daniël 2 se droom sê vir ons, in die wêreldse geskiedenis van die tyd van Nebukadneser af, gaan daar 4 wêreldheersers wees. Babylon, Medo-Perse, Griekeland en die Romeinse ryk. Hulle gaan opdeel in 10 stamme en dan is dit die wederkoms. Waar leef ons vandag? As 'n kind was my vrees Rusland. Was dit nie julle se nie? Wat is die vrees vandag? China. Die moslems. Is dit nie so nie? Dis van ons kyk, dis wat die koerante vir ons sê. Maar die Bybel sê, daar gaan net 4 koninkryke wees. Wêreldheersers wees. En dan kom die Here. So ons leef vandag in daai tyd van die 10 tone. Weet julle waar sien ek waar ons leef? Hoe gereeld sny julle toonhals? Sê weer? Eenmal 'n week. Ons is daar wanneer daai toonhals geknip gaan word. Dis so naby ek die koms van die Here sien. Want as ons deur die openbarings gaan en ons sien wat tans gebeur in die wêreld, dan sê dit vir my, ons kan dalk nou voor hy week om is, om 'n toon te knip, kan ons die Here sien kom.
Nou het ek vir julle net 'n vinnige oorgawe gegee van Daniël 2. En want mense nie weet nie, hulle vat Daniël 2, Daniël 7 en Openbaring en hulle maak 3 verskillende interpretasies daarvan. Maar toe ek daai glasbal vat en ek kyk verby Daniël 2, bietjie dieper en ek kyk vir Daniël 7, sien ek iets anders te raak. Die Here gee vir Daniël ook 'n droom. En in daai droom sien hy, Daniël 7 vers 1 sê, hy sien 'n droom in sy naggesig en hy skryf dit neer. Hoekom laat die Here dit vir hom neerskryf? Dit kon dalk 'n droom gewees soos wat ek gehad het. Ek het vergeet daarvan. Wat dalk belangrik was en my vrou moes geweet het. Niemand weet dit nie. Maar die Here laat vir Daniël dit neerskryf, dat ons vandag presies kan weet wat hy gedroom het. Hy sê in Daniël 2, 7 vers 2, en Daniël het gespreek en gesê, en ek het in die nag in my gesig gesien, en kyk, die 4 winde van die hemel en die groot see in beroering gebring. So hy sien, daar's 4 winde, en dit bring die see in beroering. Is dit 'n onstuimige see? Hy sien 'n onstuimige see. Hy sien die 4 groot diere, het uit die see opgeklim, een verskillend van die ander. So daar kom 4 diere uit daai stuimige see uit. Een verskil van die ander. Dis nie 4 dieselfde nie, dit is verskillend van mekaar. Die eerste was soos 'n leeu en hy het vlerke van 'n arend gehad. En ek het bly kyk tot hy die vlerke uitgepluk is en dit van die grond opgehef en soos 'n mens op 2 voete neergesit is en daarvan 'n mensehart gegee is. So hy kyk vir daai leeu met die vlerke. Uiteindelik word dit uitgepluk en daar kry hy 'n mensehart. Nou as ons dit nou net so lees, maak dit vir julle sin. Maak glad nie sin nie. Maak glad nie sin nie. En kyk 'n ander dier, 'n tweede het gelyk soos 'n beer en is aan die een kant opgerig en 3 ribbes was in sy bek tussen sy tande. En so het hulle vir hom gesê, staan op en eet baie vleis. So hy sien die derde, die volgende beer wat uitkom, is 'n beer. En hy sien die een skouer is opgerig, dan nou die een skouer staan bietjie hoër as die ander ene. En hy sien 3 bekke in sy mond. En dan sien hy 'n luiperd. Dit het 4 vlerke van 'n voor op sy rug gehad. En ook het die dier 4 koppe gehad. En aan hom is heerskappy gegee. Dan sien hy die luiperd, 4 vlerke, 4 koppe. En hy kry heerskappy. Daarna sien hy 'n 4de dier wat vreeslik verskillend, skrikwekkend en baie sterk. En hy het groot eystertande gehad. En hierdie 4 diere wat uitkom, lyk verskriklik. En daai wat eystertande gehad het, dit het verslind en vermorsel en die oorskot met sy pote vertrap. En dit was verskillend van al die diere wat voor hom gewees het. En dit het 10 horings gehad. So die dier wat uitkom, sê nie vir ons is 'n leeu of 'n beer of wat dit is nie. Wat hy daar beskryf is 'n draak. Hy kom uit en hy het 10 horings op sy kom en hy het eystertande en hy verslind en hy vertrap alles. Hy sien terwyl hy na daai dier kyk, kom daar 'n ander horingkie tussen hulle op. So hoeveel horings het hy gesê het hy gehad? 10. Dan kom daar 'n ander horingkie op tussen hulle. En die horingkie het verskil van die ander. En hy het 3 onthoring. Met ander woorde, hy het hulle uitgedruk, soos hy gegroei het, het hy hulle uitgedruk dat hulle weggeval het. Hoeveel horings bly dan daar oor? 7 plus die klein enetjie. Okay? En dan terwyl hy kyk, sien hy dat hierdie horing kry oë en 'n mond wat groot dinge spreek. Wanneer spreek 'n mens groot dinge? Groot praat. Onthou julle die man aan die kruis? Onthou julle sy teenstander? Het hy groot woorde gespreek? Wat het hy gesê? Ek wil God wees. Dis groot woorde wat hy gespreek het. Nou wat beteken dit alles? Wat beteken dit alles? Onthou wat die Bybel gesê het? Wanneer ek profesie studeer en om 'n profesie te verstaan, moet ek die uitleg in die Bybel kry. Ek kan net die Bybel gebruik.
Ek het julle, ek dink in die eerste of die tweede lesing vertel van 'n pastoor wat na my toe gekom het en vir my 'n boekie gegee het oor Openbaring. En hy het gesê die leeu is Brittanje, Engeland. Want hulle het 'n leeu, hulle is die Britse leeu rugbyspan. Die beer het hy gesê is Rusland, the Russian bear. Dit maak sin. Vir my het dit sin gemaak. Die derde het eintlik nie vir my so lekker sin gemaak nie. Want hy het gesê dis Zulus. Want hulle tradisionele oorlogstrak is 'n luiperdvelletjie. En hy sou gegaan het na koning Goodwill Zwelithini toe om die boodskap hom te vertel, want dis wat die Here vir hom vertel het. Of hy ooit daar gekom het, weet ek nie. So dis baie gevaarlik. Baie gevaarlik om eie interpretasies te maak. So kom ons gaan na die Bybel toe, kom ons kyk wat sê die Bybel. Wat is die winde wat hy gesien het? Nou as jy Jeremia 49 vers 36 lees, dan sê hulle die winde. En ek sal 4 winde uit die 4 hoeke van die hemel oor Elam aanbring. En sal hulle na die my mond praat nie lekker saam nie. En sal hulle na al hierdie windstreke verstrooi, en daar sal geen nasie wees waar die verjaardes van Elam nie sal aankom nie. Jeremia 49:37 sê, en ek sal Elam verskrik voor hulle vyande en voor die wat hulle lewe soek. En ek sal onheil oor hulle bring, en die gloed van my toorn, spreek die Here. Ek sal die swaard agter hulle aanstuur, sodat hulle vernietig kan word. So wat sê die Bybel is winde? Dit is geweld, dit is oorlog, dit is struweling, dit is vernietiging. Volgens wat ons in die Bybel lees. So wat is die see? Openbaring 17 sê vir ons, en hy sê vir my, die waters wat jy gesien het, is volke en menigtes en tale en nasies. So die winde, oorlog. Die see, tale, mense en nasies. So hy sien oorlog. En dan sien hy baie mense. En dan die verskillende diere wat uit die see het gekom, sê Daniël 7 vir ons, vers 17. Die groot diere wat 4 is, 4 konings sal uit die aarde opstaan. So wat sien Daniël? Hy sien oorlog tussen volke, tussen nasies. Dan sien hy uit daai goedheid, staan daar 4 verskillende koninkryke op. Die volke, tale en nasies wat hy sien, sê vir ons dit was die wêreldse mense. En uit hulle uit, en onthou as hy ook praat van die windstreekie, 4 windstreke, noord, suid, oos, wes. So hy staan en kyk globaal, sien hy oorlog. En dan kom daar 4 koninkryke uitgestap. Maar hulle kom nie saam uitgestap nie, dis die een na die ander wat uitgestap kom. Okay? Die eerste was 'n leeu met vlerke en het 'n mensehart gekry. So ons nou alles gekry, ons het die wind gekry, ons het die see gekry, ons het die diere gekry. Wat is die vlerke? Dan kan ons nou daai prentjie bymekaar kry. Habakuk 1 vers 8 sê vir ons dat dit vlerke is. Die vlerke is vinnig. Hy sê vinniger as luiperd is sy perde en gouer as die aardwolwe. En op 'n galop kom sy ruiters. Ja, sy ruiters van ver kom hulle aangevlieg, soos 'n arend wat op sy prooi neerskuil. So die arend wat neerskuil is vinnig. Nou onthou, hoeveel vlerke het die leeu gehad? So hy gaan vinnig kom. En wanneer die luiperd kom, hoeveel het hy? Beteken dit dat hy gaan vinniger kom? So nou wat van die mense hart? Hoe gaan ons weet van daai leeu? Hy het 'n mense hart gekry. Wat beteken dit nou? As jy Daniël 4 gaan lees, dan sal jy lees dat Nebukadneser het hoogmoedig geraak. Hy het 'n droom gehad. Hy was gewaarsku, toe raak hy hoogmoedig en wat het gebeur? Hy het verandering tussen diere gaan bly. En na 7 jaar, toe
verander sy hart weer. Hy kom tot bekering. So van wie praat die Bybel? Van wie praat Daniël is dan die eerste dier? Met al die leidraad wat ons gekry het. Is weer Babylon. So daai eerste dier wat uitgekom het, is weer Babylon. Van 609 voor Christus tot 539 voor Christus. In Daniël 2 het Daniël vir die koning gesê, U is die kop van goud. So is weer presies dieselfde. Die tweede dier, die beer. Dink julle die Bybel sal vir ons sê wie die beer is? As dit nou regtig die glasbal is en die koerant vir die toekoms, dan moet die Bybel mos vir my sê wie die beer is. Reg of verkeerd? Julle is nou weer doodstil vandag. Kom aan. Kom ons kyk wat sê die Bybel. En Jesaja voorspel Jesaja daai koninkryk. 150 jaar voor dit gebeur. En hoor hoe sê hy? So sê die Here aan sy gesalfde aan Kores, wie sy regterhand ek gevat het, om nasies voor hom neer te werp, terwyl ek die lende van konings losgord. So hy noem hom by die naam, Kores. Onthou julle, daar was 'n Kores later in die geskiedenis gewees? Hy noem hom by sy naam. Maar hy noem hom nie net by sy naam nie, hy sê ook wat sal gebeur. En geskiedenis het gewys, dis presies wat gebeur het. Hy sê, jou riviere sal ek laat verdroog. En wanneer die riviere verdroog, dan sê die Bybel verder, wat gaan gebeur? Nou geskiedenis sê vir ons, Babylon, groot en magtig, skatryk, alles van goud gewees, het 'n rivier gehad wat onderdeur hom gevloei het. En hy was toegebou met groot hoë mure. In die ou tyd om 'n plek te oorwin, was hy omsingel, sny hulle af van kos en water. So kan Babylon afgesny word? Nee. So wat doen hierdie mag wat nou gaan oorvat? Wat sê Kores? Of wat sê die Bybel van Jesaja vir hom? Hy gaan daai rivier herlei. Presies wat hy gedoen het. Hulle herlei die rivier en daai rivierbedding raak droog. Dan sê die Bybel, om voor hom die deure en poorte oop te maak, en die poorte sal nie gesluit wees nie. So toe daai mag daaronder deur beweeg, toe staan die poorte oop. Hoekom? Hoekom was hulle so gemaklik? Nebukadneser is dood, sy seun vat oor, hy is weg op 'n sending, en die kleinseun is die nuwe koning daar. En daai spesifieke dag hou hy 'n partytjie vir al sy mense. En hy gaan al die meubelment wat Nebukadneser weggevat het van die Israel af en in sy stoor gebid, gaan haal hy uit en hulle drink uit dit uit, drank. En dit is 'n groot partytjie. En die volgende oomblik kom daar hand en hy skryf teen die muur. En wat skryf hy? Mene, tekel Ufarsin. Niemand weet wat dit is nie. En sy ouma kom in en sy sê vir hom, daar's 'n profeet Daniël. Kry vir Daniël om dit te kom uitlê. Daar was 'n Daniël beloof groot rykdom, groot roem en alles. En weer eens wil Daniël dit nie hê nie. Maar hy kom en hy kyk teen die muur en hy sien wat daar geskryf is. En hy lê dit uit. Hy sê, dit is die uitleg van die woord. Mene, God het die koningskap getel en daar aan 'n einde gemaak. Hy sê dit vir Belsasar. Die koninkryk is getel en dit gaan op 'n einde kom. Daniël 5:27, tekel, betekenis van tekel, U is op die weegskaal geweeg en te lig bevind. Peres of Ufarsin, hierdie koninkryk is verdeel en aan die Medes en die Perse gegee. So die Here met die hand skryf presies wat daar gaan gebeur het. So wie vat vir Babylon oor? Wie is die tweede dier? Die beer. Wie is dit?
die Medo-Perse. Onthou die beer se skouer was een hoër as die ander ene. Geskiedenis sê, dit was 2 nasies wat 'n koalisie gevorm het en saam het. En die een was 'n sterker een gewees. Maar wat van die 3 ribbes in die mond? Daai beer het nog 3 ribbes in die mond gehad. Nou hier kom geskiedenis weer in. En geskiedenis sê dat vir Babylon, om die koning te geword het en die heerskappy oor te vat, moes hy 3 nasies oorwin. Hy moes vir Lydië, Egipte en vir Babylon oorwin het. Babylon was die laaste een. Dis wat die Bybel voorspel het. So die tweede dier is dan die Medo-Perse van 539 tot 331 voor Christus. En hierdie is alles net geskiedenis. So ek is eintlik vermoere besig om 'n geskiedenismeneer te wees en veel geskiedenis te vertel. Dis alles geskiedenis. Dis dalk ook omdat ek so sukkel om te lees, want ek het nooit geskiedenis gelike nie. Maar dis absoluut geskiedenis. Nou wie is die 4de dier? Wie is daai 4de dier, daai luiperd wat uitkom met 4 vlerke en 4 koppe? Kom ons gaan terug na die Bybel. Daniël 8 vers 20 sê die profet die engel, maar ek wil hê julle moet hierdie gaan lees. Ek gee nou net vir julle opsommings, anders gaan die lesings baie lank wees. Maar vers 20 sê die ram wat jy gesien het met die 2 horings is die koning van Mede en Perse. So daar's 'n ram met 2 horings. Dis Mede en Perse. En die harige bok is die koning van Griekeland. En die groot horing wat tussen sy oë was, dit was die eerste koning. So wat het gebeur toe Griekeland vir Medo-Perse oorvat? Wie was hulle aanvoerder? Wie was hulle leier gewees? Alexander die Grote. En onthou die Bybel sê, hy het 4 vlerke gehad. So Babylon het redelik vinnig die wêreld oorgeneem as 'n wêreldheerser. Alexander die Grote was in daai tyd, en ek het nou die aanvulling sê, dis nie wat hulle oorlogvoertuie en goed gehad het nie, was baie vinnig geweest. Hy was absoluut 'n generaal wat oorlog kon lees, kon beplan en uitvoer. So baie vinnig het hy die wêreldheerser geword. Maar wat gebeur net na hy die wêreldheerser word? Die profesie sê hy het 4 koppe gehad, daai luiperd. So Alexander die Grote sterf en niemand kan oorvat nie. Hy het 'n broer gehad wat doodgaan. Dit is baie gerugte hoe hy doodgegaan het. En die het 'n seun gehad wat ook dood is. So daar's niemand in die familie wat die heerskappy kan oorvat nie. So sy 4 hoofgeneraals vat dit oor. Die een gaan regeer in die noorde, een in die suide, een in die ooste en een in die weste. Presies wat Daniël 2 gesê het. Griekeland is die 3de dier. Nou ongelukkig sê die Bybel nie vir ons wie die 4de dier is nie. Maar wat bewys die Bybel waar? Die profeseë en geskiedenis. So as die eerste 3 diere presies 100% in lyn geval het met wat die geskiedenis sê, en die geskiedenis sê vir ons vandag dat die Romeinse ryk die 4de dier was, kan ek dit dan aanvaar dat dit die 4de dier was? Ek dink ons kan, ja. Nou daai dier was verskillend van die ander. Hy het groot eystertande gehad. Hy was sterk, skrikwekkend geweest. Daniël 7 vers 7 sê, dit het verslind en vermorsel en die oorskot met sy pote vertrap en dit was verskillend van al die diere wat voor hom gewees het. Kyk wat het ek daaronder gesit. As 'n mens in die geskiedenis gaan kyk, dan sien ons hy verslind en vermorsel ons verlosser. Dit was in die tyd van die Romeinse ryk dat Jesus gekruisig is. Hulle het dit uitgevoer. Was nie hulle wat die bevel gegee het. Dit was eintlik sy volk wat gesê het, kruisig hom. Maar dit was in die Romeinse ryk. En wat doen die toepe? Wat sê die ding is? Sy pote vertrap alles. Wat het die geskiedenis ons verwys? Hulle het God se verbooie vertrap. So die 4de dier was definitief die Romeinse ryk. Maar nou wil ek ons 'n bietjie kyk
die profesie sê hy het 10 horings gehad. En ons het gelees dat nog 'n horingkie opgekom. So kom ons kyk, wie is daai klein horingkie? Nou die Bybel moet vir ons verduidelik wie kom uit en wie is dit en wie gaan dit wees. Hy sê en dit het 10 horings gehad. Nou ons moet hom stelselmatig deurgaan. Daai ding kom uit en hy het klaar 10 horings. En dan sê die Bybel en die 10 horings uit daardie koninkryk sal 'n 10de ontstaan. Die 10 horings gehad. Kom uit. Ons het in Daniël 2 gesien toe die Romeinse ryk opdeel, het hulle opgedeel in hoeveel stamme? 10 stamme. So die 10 tone, 10 stamme. 10 horings op daai draakdier wat uitkom, 10 stamme. Ek het vir julle gegee, daar is hulle weer, en dan het ons gesien dat daar 3 stamme uitgeroei was. OK? So ons is nog op dieselfde bladsy, ons is nog by dieselfde drome. En dan vers 8 sê, terwyl ek op hierdie 10 horings ag gee, kom daar 'n ander horingkie uit, wat 3 ontwortel het. Ons het nou net gesien, 3 is weg, hulle is ontwortel. So wie is hierdie klein horingkie? As ons hom begin identifiseer, dan sien ons, dat 'n ander horingkie uitgekom. So die 10 tone was daar, dan kom daar 'n ander enetjie uit. Hy het na hulle opgestaan. So hy het nie saam met hulle uitgekom nie, hy het na hulle opgestaan. Hy gaan verskillend wees as daai 10. Hoekom was hy verskillend? Hoekom was hy verskillend? Sê weer? Ja, nou praat Engels, dan kan ek hom nie hoor nie. Ek gaan dit nou vir jou sê, is 100% reg. Wanneer ons nou kyk na hierdie maag, al die ander magte, die 4 wat uit die see uitgekom het, en dan hierdie 10 horings, daai magte, was alles politieke regerings gewees. Wat se regering het ons in die land? Politieke regering. Daar's net een regering in die wêreld, wat beide politiek en godsdienstig is. Dit kan julle ook maar vir Tannie Google vra, of vra vir die oom, vir chat. Wat die een is dit? Maar kom ons gaan aan. Hy gaan 3 konings neerwerp. Want geskiedenis het vir ons gewys wie dit was. In die geskiedenis is dit duidelik gedokumenteer dat die Heruli, die Vandale en die Oosgote ontwortel, wortel en taak uitgeroei is onder die opdrag van die Pauslike Rome. Die laaste wat vernietig is die Oosgote in 538 voor Christus. Geskiedkundig het ek daai net nader getrek vir julle. Daniël 7:25 en hy sal woorde spreek teen die Allerhoogste. Woorde wat daai uit die hemel uit gegooi is, woorde teen ons spreek, laster. Nou kom ek lees vir julle wat sê die Catholic National July 1895. Die paus is nie aanleerlik, die paus is nie aanleerlik die verteenwoordiger van Jesus Christus nie, maar hy is Christus self, van die sluier van die vlees. Wie dit geskryf? Hulle skryf dit. Dit was nie in die beeld nie, of van die rapport nie, of van die nuus nie, dit is in hulle eie geskrifte. Ons beklee op hierdie aarde die plek van God Almagtig. Daar is dit weer in hulle kerkbrief. Die geregtelike gesag sluit ook die mag om sondes te vergewe. Is dit so? Kan ek julle sondes vergewe? Ja, wat julle teen my doen. As jy my nou vloek om lelik met my is, kan ek sê ek vergewe jou. Maar nou kom jy na my toe en jy sê vir my, Jessie, ek het gisterand dronk geraak en ek het by 'n verkeerde bed opgestaan. Kan ek dit vergewe? Ek kan dit lekker versprei, maar kan dit nie vergewe nie. Daai koerant wat in die toekoms kan kyk, het ons gewaarsku. 2 Tessalonisense 2 vers 4 sê, die steesonder wat hom verhef bo al wat God genoem word, of voorwerp van aanbidding is, sodat hy in die tempel van God as God sal sit en voorgee dat hy God is. Is dit nie wat ons nou net gelees het nie? Gee hy nie nou voor dat hy God was nie? So as ons daai koerant gebruik, dan weet ons hierdie goed.
Maar vandag gebruik ons nie meer daai koerant nie. Hy het groot woorde gespreek. Hy was godslasterik. Wat sê die Bybel? Net God kan sondes vergewe. Die Katolieke Kerk sê, die Rooms-Katolieke beweer, die kwytskelding van sondes kan slegs deur die sondaar verkry word, deur die gebede van priesters. Kom ek surprise julle 'n bietjie. Wie ken die beeld? Ek weet nie of ons nog die beeld kry vandag nie. Ek het jare laas ek rond. Ek kry hom nie meer nie. Onthou julle die beeld as hy nie meer vandag daar is nie. Kyk wat skryf hy in 21 November 2026. Priesters mag aborsies vergewe. Is aborsies moord? Ek vra net. Kan ek moord vergewe? As ek moord gepleeg het, hoe gaan ek vergewe word van die Here af? Kan Jan dit nou vandag met my doen? Nee. Kyk wat sê die Bybel. Johannes 14 vers 6. Jesus antwoord hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Hulle sê nee, die priester. Is dit godlastering? Die 6de uitkenningspunt van hom. En hulle sal in sy hand oorgegee word gedurende tyd en tye en die helfte van tyd. Dit is nogal 'n moeilike een. Wat beteken dit? Die Bybel verduidelik weer vir ons in Daniël 4 vers 16 van Nebukadneser wat vir 7 tydperk in diervorm was. Ons weet die Bybel sê vir ons dit was 7 jaar. So wat is dan 'n tyd? 'n jaar. Tye 2 jaar. En die helfte van die tyd, die helfte van 'n jaar. Maar om die berekening te doen, moet ons altyd onthou, en baie mense het foute gemaak met dit. Omdat ons gekondisioneer is na vandag, 365 dae 'n jaar, moet ons teruggaan na wat die Here vir ons gesê het. Hy het geskep in 'n dag van sonsak tot sonsak was 1 dag. 7 dae 'n week, wat ek vir julle gesê het nog nooit verander nie. Maar die dae het verander, na 31 dae. God se tyd was 30 dae. Dan 'n jaar was 12 maande, en 30 maal 12 is 360. So as ons nou daai ding opsit van 'n tye en 'n helfte van tyd. 360 dae, 720, en die helfte 180, en ons stel dit bymekaar, dan sit 'n tydperk van 1260 jaar. Daar, ek praat myself vooruit. Maar ons het ook geleer van die dagjaar begin, ek het dit met julle gedoen, van elke dag 'n jaar. 40 dae, 40 jaar. So as dit dan 1260 dae is, dan is dit 1260 jaar. Wat hy God se volk gaan verdruk en vertrap. En onthou, ons moet 'n begindatum hê. Wanneer is daai begindatum? Net soos toe ons Daniël 9 begin het, gedoen het daai profesie, het ons 'n begindatum gehad. So ek moet nou 'n begindatum kry vir 1260 jaar. Wanneer het dit gebeur? Nou wat daar gebeur het, daai 10 nasies deel op, en dit is 'n absolute gemors. En hulle besluit, ons moet een heerser kry. Niemand stel belang nie. Maar die paus sê, dis reg, ek sal dit doen. Ons bly vandag in Suid-Afrika. Hoeveel verskillende nasies is hier by ons? Dink is 11. Dit is nie 11 nie. 12. Ek is nie heel seker nie. Stem ons saam met wat die Zulu sê. Ek is getroud met 'n Engelse vrou. Stem ons altyd saam. Sy wil sê ek moet haar baas wees, of wil ek hê sy moet my baas wees. Daai tyd was presies dieselfde. So niemand van hulle wil nie. Paus sê hy sal dit doen. Kan julle dink of daar onmin tussen hulle was? Uit daai 10 nasies, hoeveel mense, uit daai 10 nasies, hoeveel van daai nasies dink julle was gekant teen die paus?
Hoeveel? Raai. Onthou die Bybel het die antwoord gegee. 3. Dis hulle wat ontwortel is. Want as jy uit die pad uitvat, is jy nie meer daar om my teë te staan nie. So wie was die laaste een wat ontwortel is? Die oosgote. Ons het 'n geskiedkundige datum van 538 na Christus. So met ander woorde, nou sal niemand weet wat teen hom kan praat nie. Nou sê hy bewind. So ons het 'n datum 538, sit ons 1200 jaar by, kom ons in die jaartal van 1798. Wat het daar skiedkundig gebeur? Napoleon stuur 'n generaal Berthier, en hy gaan neem die paus in gevangenskap. Hulle is nie meer in beheer nie. Glad nie meer nie. Hy sterf later in die tronk, en dan sal alles nie meer in beheer nie. Ek gaan nou weer praat oor hulle, onthou dit net in julle kop. Die 7 uitkieringspunt is Daniël 7 vers 25. Hy sal probeer om tyd en wet te verander. Het hy dit gedoen? Watter tyd het hy verander? Ja. Is nie meer van sonsak tot sonsak nie. Is 12 tot 12. Daar's meer dan 'n maand. Nie meer dan 'n week nie. Ons kan nie die skepping verander nie. Maar daar's ekstra dae gesit in die jaar. Hulle erken dat die wet van God deur hulle verander is. Hulle het dit nie net gesê nie, dis opgeskryf in hulle argiewe. Nou hierdie het ek gaan self kyk, want ek het dit gehoor. Hulle sê dat die wet verander is. En jy kan dit lees in hulle katekismusboekie. Ek het een gaan kry en dit is so. Kyk wat sê hulle. Ek het vir julle omring daar. Hulle tweede verbond of hulle tweede wet sê jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie. Wat is ons tweede ene? Jy mag nie God aanbid nie. So hulle vat daai een weg. Met hoeveel sit hulle nou? 9. So kyk wat maak hulle met die 9de een. Ek het hom ook omring. Hulle deel hom in 2. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. En jy mag nie jou naaste se goed begeer nie. Ek is nou heeltemal seker julle sit daar en julle wonder of ek die waarheid gesê het. Maar ek het bewyse gekry. Waar die protestante beweging begin. Wie was goed in geskiedenis? Wie was die beginpunt van dit gewees? Waar? Sê weer? Kan nie met 'n bietjie harder praat. Van waar kom hy? Sê weer? Duitsland. Hierdie gebou is in Duitsland. Aan die voorkant en die agterkant is daar goed opgesit. Kom ek bring dit vir julle 'n bietjie nader. Aan die een kant Nebukadneser met die leeu en die vlerke. En kyk na daai gebou, dis nie nou gebou nie, dis lank terug gebou. Kyk aan die ander kant. Kores en die beer. Kyk nou aan die agterkant. Ja, dis hoe dit van ver af lyk. Aan die een kant Alexander die Grote en die luiperd met die 4 koppe. Weet jy dat die mense wat vandag daar bly, nie weet wat dit is nie? Kyk aan die ander kant. En hierdie is wonderbaarlik. 'n Romeinse keiser en die draak met 10 horings. Maar kyk as jy bietjie daai horingkie nader trek. Kyk wat gebeur dan. Waarom het ons as protestante vergeet wat ons geskiedenis is? Maar nou wil ek vir julle iets wys wat ek toevallig vanoggend gekry het. Ek kry vroeg vanoggend, ek is
Ons het 'n moeilike nag gehad gisterand met my vrou wat siek is. Kyk 'n boodskap en ek kyk na 'n video. En kyk wat kry ek. Ek kyk en ek sien wat Martin Luther gesê het. Ek is feitelik in 'n hoek gedryf en kan nou niks meer twyfel dat die paus werklik die anti-kris is. Martin Luther het dit gesê. Onthou julle vir John Wesley? Dis die ou kerkvaders. Hy is in 'n nadruklike sin die mens van sonde. Wat het ons gelees van die mens van sonde wat in die kerk gaan sit? Die kerkvaders het dit gesê. Ek het dit vanoggend gekry, ek het dit net afgehaal en ek het dit, julle is die eerstes wat dit sien vandag. John Wycliffe. En hy was later gebrandmerk as 'n ketter en veroordeel. John Wycliffe. Johannes Calvin. Interessant, né? So, dis nie 'n nuwe ding wat ek vandag sê nie. Ek het net gaan staan op wat ek is. Ek is 'n protestant. Wat is 'n protestant? Wat beteken 'n protestant? Is om te protesteer. Teen wat het Martin Luther geprotesteer? Teen die lering van die kerk. En ons is protestante. Maar ons aanvaar vandag wat die wêreld sê. Melanchthon, die Romeinse paus met sy hele orde en koninkryk is die anti-kris self. Rof, né? Maar dis geskiedenis. So dis 'n geskiedkundige feit dat Pauslike Rome en die Romeinse ryk opgevolg het. Okay, nou het ek so 'n halfpad in die glasbal gekyk. Ons nou gesien Daniël 2 en Daniël 7 is dieselfde droom. Alhoewel dit vandag apart geïnterpreteer word. Nou as ek nou bietjie verder kyk, dan gaan ons na Openbaring 13 toe. Daniël het die koning se droom vertolk, syne het hy vir ons gegee, en nou hoor ons wat sê Johannes, en dis die geliefde van die Here. Wat sien hy in Openbaring 13? En ek het op die sand van die see gaan staan, en ek het 'n dier uit die see sien opkom, met 7 koppe en 10 horings, en op sy horings 10 krone, en op sy kop 'n naam van godlastering. En die dier wat ek gesien het, was soos 'n luiperd, en sy pote soos die van 'n beer, en sy bek soos die bek van 'n leeu, en die draak het hom sy krag gegee, en sy toring en groot mag. So wat sien Daniël daar uitkom? Ag nie Daniël en Johannes. Wat sien hy? Kom ek sit hulle langs mekaar vir jou. Daniël 2 het 10 tone gehad. Daniël 7 het 10 horings gehad. Openbaring 13 het 10 horings gehad. Daniël 2 was net die skeleton. Daniël 7 is die vleis bygesit. Soos 'n kunstenaar wanneer hy iets begin teken hy die buitelyne. Daniël 7 sit bietjie meer by. Wat sien hy in Daniël 7? 7 koppe. Dan sien hy in Daniël Openbaring 13 7 koppe. Kom ek draai so dan wys ek vir julle. Daar's 1 kop, 2 kop, 3 kop, 4, 5, 6, 7. Daar's 7 koppe. Hy sien dieselfde droom. Presies dieselfde. Maar hy gee vir ons baie meer inligting. En ek het een van sy koppe gesien, net of hy dodelik gewond was, en sy dodelike wond is genees, en die hele wêreld het verwonderd agter die dier aangehardloop. Onthou julle, ek het vir julle gesê, onthou dit in jou agterkoppe, die generaal gaan, en hy neem die paus in gevangenskap. Wanneer was dit gewees?
1798. Kyk wat gebeur later. Daar is die koerantberig dat die paus weer herstel is. Die dodelike wond is genees, Februarie 11, 1929. Die Bybel sê, en die hele wêreld gaan weer agter hom aanhardloop. Waar is ons vandag? Wie is die wêreld se vredemaker? Is dit nie die paus nie? Wie roep die wêreld in vandag om te kom help? Nie die paus nie? Dis die paus. Wat praat die Bybel van vrede? Wanneer daar gesê word vrede, vrede, dan is daar 'n groot moeilikheid op pad. Maar Jesus met sy eie mond sê in Maleagi 4 vers 5 en 6 dat voor hy gaan kom, die groot vreeslike dag van hom kom, moet daar vrede wees. Dis wat ek julle gesê het, daai persoon wat daar aankom met die ware liefde, kom daai persoon in met die valse liefde wat lyk soos die ware liefde. En die wêreld is gevang vandag met die valse vrede. En die hele wêreld harte verwonder agter hom aan. Vers 5 sê, en daai dier het 'n mond, en 'n mond is aan hom gegee, wat groot woorde en godlastelike uitspreek, en aan hom is mag gegee, om dit 42 maande lank te doen. 42 maande, in die Bybelse tyd is, 42 maal met 30. Hoeveel is dit? 1260. Wat het ons nou net in Daniël 7 gedoen, toe ek vir julle die uitleg gegee het van tye en dit? 1260. Dis presies dieselfde. Presies dieselfde. En dan vers 6. En hy het sy mond oopgemaak om te laster teen God, om sy naam en sy tabernakel en die wat in die hemel woon te laster. Kom ek gee vir julle 'n voorbeeld. Die paus is so groot in sy swaardigheid en so verhewe dat hy nie meer 'n mens is nie, maar as ware God is, of die plaasvervanger van God. Kyk weer onderaan uit hulle geskrifte uit. En dan die vers wat ek vir julle gewys het, die wêreld verkeerd verstaan. Ek het julle gewys, dis hoe ons die Bybel lees, onthou julle? Toe lees ons dit stadig, toe praat ons van 'n mens. Nou vir julle wat wiskunde gedoen het ons soms 'n probleem opgelos, maar dan moes ons daai probleem bewys het. Met ander woorde, ek moet bewys dat my antwoord reg is. Ek wil nou vandag vir julle bewys dat dit wat ons in Daniël 7 gesien het, van daai kenmerke, hoe om daai klein horingkie te ontsyfer en om uit te vind wie dit is, hierin lê. Daai mens dra 'n mitre op sy kop, 'n kroon op sy kop, wat sê Vicarius Filii, of die plaasvervanger van God. Nou wanneer jy sy numeriese waardes gaan sit by die syfers, en hier gebruik ek die Latynse syfers, want onthou hulle praat Latyns. En as ons waarde by dit gaan sit, dan kom ons op die getal van 666. Is dit die bewys van daai klein horingkie wat ons ontsyfer het? Ja. Maar dis die Latynse ene. Watse tale is alles in daai tyd gebruik? Latyn, Hebreëus en Grieks. En wanneer jy Vicarius Filii in Romeins en in Grieks gaan sit, dan werk hulle almal op 666 uit. So wie is die anti-kris? Is dit nog Malema? Is dit nog Idi Amin? Die Bybel en die geskiedenis sê vir ons wie die klein horingkie is.
Dit sê vir ons, die klein horingpie is die Paus se stelsel. Dit kom op tussen die 10 horings. Dit verskyn na die 10 horings. Dit ontwortel 3 konings. Dit gaan verskillend wees van al die koninkryke, politiek sowel as godsdienstig. Dit is 'n toonaangewende mag. Hy is vandag baie toonaangewend in die wêreld. Spreek woorde teen die allerheiligste, mishandel God se heiliges, het probeer om die tye en die wette verander. Dit heers 1260 jaar. Dis die donker tye. Maar asseblief, ek het nou nie gesê al wat 'n katoliek is anti-Christus nie. Dis 'n stelsel. So asseblief, nou nie of ek nou weer volgende keer die rapport gaan laat die mense my kruisig nie. Dis wat die Bybel sê, nie ek nie. Dis 'n politieke sowel as 'n godsdienstige stelsel. Dit is wat die Bybel sê. Dit is wat ons voorgangers, die protestante, gesê het. Moeilike lesing, weet ek. Julle het gesien hoe sukkel ek vandag. Ek kan nie eens behoorlik lees nie, want dit is altyd 'n moeilike lesing. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir u wysheid, u koerant, Here, van die toekoms. Here, my vraag is net vandag, waarom ken ons nie ons eie geskiedenis nie? Ons is so geneig om te gaan kyk, waarvan af kom ek, wat is my oorsprong? My oorsprong, Here, is van Holland af. Ons het selfs gaan familieregisters gaan bymekaar trek om te weet waar kom ons vandaan. Maar Here, ons is pelgrims op hierdie aarde. My oorsprong is eintlik van u af. En ek het vergeet om daai geskiedenis na te gaan. Vergewe ons volk, Here. Vergewe u kinders asseblief. Maar bring daai begeerte in ons om weer te gaan kyk, waarvan af kom ons, waartoe gaan ons, Here. U het ons gewaarsku. Maar ons weet ook, Here, dat die vyand listig is, dat hy tussen ons is, en dat hy ons wil vernietig. Open asseblief ons harte, Here, as dit moeilik is vandag, en as ek iets verkeerd gesê, ek vra weer, Here, vergewe my, haal uit wat ek gesê het, laat dit nie insink by enigene nie. Maar help ons, Here, om te kies, vandag tussen u en die wêreld. Vra dit in Jesus naam, amen.